Amen. Ik is dan weer eens vanmorgen blij en dankbaar om aan hierdie morgen hier dan weer van hierdie goeie Jezus te kan praten. Iemand wat vanmorgen mijn leven en uw leven aan sy hand het. Ik acht het vanmorgen weer als het voorrecht recht in die genade aan van die Heere. Halleluja. Je weet, als ik vanmorgen denk aan een zekere man met de naam van Saulus, prijs de naam van de Heere en ik kijk in die boeken van Handelingen 9, dan zie ik, prijs de Heere, die Bijbel verklaart, dat Saulus wat nog dreigen en moord geblazen het tegen die discipels van de Heere, het naar de hoofdpriester gegaan en van hom briewe gevraagd aan die synagoges in Damascus, zodat als hij mensen zou vinden wat van die weg was, mannen zowel als vrouwen, hij hulle geboeien naar Jeruzalem brengt. En het laat mij vanmorgen denk, geliefdes, prijs de naam van de Heere, hier is Saulus, prijs de Heere, was nie een goeie mens nie. Maar luister, prijs de naam van de Heere, daar het de dag in zijn leven aangebreek. Maar die Heere met hierdie Saulus gepraat het. Die Bijbel sê, prijs de naam van de Heere, terwijl hij nog op zijn reis naar Damascus gekomen, om stralend skierlijke licht van die hemel af. En hij kwam op de grond en hoorde een stem van hom sê, Saul, waarom vervolgt jy mij? En hij zei, wie is die Heere? En die Heere antwoord, ek is Jezus, wat jy vervolgt. Dit is hard voor jou om tegen die prikkels te skop. Halleluja. Je weet, geliefdes, prijs de naam van de Heere. En na die woorden, prijs de Heere, moest hierdie Saulus tot een stilstand komen. Prijs de Heere. En hij moest aan die woorden luisteren naar de stem van de Heere. Ons woord, prijs de naam van de Heere, wat voor type mens hij was. En tegen die discipels van de Heere. En heeft naar de hoofdpriester gegaan om van hom brieven te vragen aan die synagoges aan Damascus. Halleluja. Maar daar geworden zijn leven aangebreek. Wat die Heere met hom praat. Maar die Heere en zo roept de Heere vanmorgen. De Heere roept vanmorgen, o lieve vriend. Let aan wat je vanmorgen die stem van de Heere hoort. Dit is die wonderlijk man Jezus met jou praat. Halleluja. Maar dat voor mij zo mooi was. Heere en Damascus en die Heere sê vir sig, prijs die Heere vir Ananias. Ek wil hê jy moet recht op straat toe gaan, naar die huis van Juda. En daar is iemand, prijs die naam van die Heere, wat bezig is om te bid. En ek wil hê jy moet vir hom die hande gaan opleg. En luister, geliefdes, en Ananias sê vir die Heere, halleluja, ek kan nie na hierdie man toe gaan nie,
Maar luister geliefdes, maar die Here sê vir hom gaan, want hy is vir my 'n uitverkorene werktuig om my naam te dra voor nasies, konings en die kinders van Israel. Want ek sal hom toon hoeveel hy vir my naam moet lei. En een van my uitverkorene werktuie het hy geword, sê die Here. Halleluja. Oh my God. Die Here sê vanmorgen het nie gekom vir goeie mense nie, maar hy het gekom vir sondaars, om hulle te bekeer tot God se koninkryk. Hierdie man prys die Here Jesus, die verhaal van Paulus, Saulus. Hy het die woord van sy hart geloop. Hy het nie gehou van prys die Here van iemand wat van Jesus praat nie. Maar hy breek 'n môre aan wat hy tot 'n stilstaan moet kom, wat die Here hom roep. Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Dis hard om te skop teen die prikkers. Die Bybel sê Ananias het vir hom die hande opgelê en iets soos karre het van sy oë afgepaal en hy kon weer sien. En die mooiste van alles is geliefdes, as ek kyk in die boeke, oh my God. En die engel sê vir my om die klas, die Here het my na hom toe gestuur. Die Here het gesê vir hom kom sê hom moes die ongeluk gesterf het, maar omdat hy hom het verkies het hy hom se lewe gespaar. Halleluja, die Here maak 'n plan. Halleluja, om met jou te kan praat. Halleluja, daarom Here vanmorgen die Here vir die redding van my kosbare siel. Halleluja, laat my vanmorgen kyk aan hierdie man. Saulus, waarom vervolg jy my? Dis hard om te skop teen die prikkers. Halleluja. En Saulus moes sy lewe verander. Die Bybel sê, halleluja, hy het op die grond geval. Halleluja, terwyl die Here met hom praat, het hy die stem gehoor, maar hy het niemand gesien nie. En hy vra vir die Here, Here, halleluja, wat wil U hê moet ek doen? En die Here sê vir hom, Saul, staan op. Staan op, ek roep jou vanmorgen vir my koninkryk. Geliefdes, luister, as ek so wegkyk, dan sien ek, die wêreld gaan verlore. Die oes is ryp, maar die arbeiders is min. Die Here soek vanmorgen manne en vroue, wat hy kan stuur in sy arbeid, om te gaan oes. As ek kyk in die boeke van Malagi 3, dan sien ek, die Here vra wat mens lewe daar, wat die dag van sy koms kan verdra. As ek kyk in die boeke van 1 Tessalonisense 1 vers 8, hy sê vuur en vlam wanneer die Here braak om uitoefen. En mense wat hom nie geken het nie, en mense wat hom gehoorsaam aan hierdie evangelie was. Oh, daar is 'n dag aan die kom. 'n dag, Handelinge 17:30, 'n dag wat deur God bepaal is. Wat hy hier in geregtigheid sal kom oordeel, deur iemand wat hy die dood het opgewek het, om sekerheid aan ons te gee. Mag die Here vanmorgen die gedagtes hier